Toe Jaco 6 jaar oud was, is my kleinseun wat nou 16 geword het. Ek is bang ek stamp die ding om. Lyk nie vir my so stewig. Dat ek hier kom staan. Toe Jaco 6 was, het ek om Psalm 23 geleer. Die Here is my herder. Kan julle saam met my praat? Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Vers 4. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, ensovoorts. En toe gebeur dit. Hy slaan sy vinger in die motor se deur vas. En 'n dag of 2 daarna bel ek hom, ek sê, Jaco, oupa, hoor jy het jou vinger in die motor se deur vasgeslaan? Ja, oupa. Ek sê, en hoe was dit? Hy sê, oupa, toe ek my vinger in die motor se deur vasgeslaan het, was ek in die dal van doodskaduwee. En daar het hy natuurlik trane gestort. In die dal van doodskaduwee. Ek wil daardie dal vanoggend 'n ander naam gee. Ek wil dit noem die vallei van Baka. B-A-K-A. Kan jy die woord saam met my sê? Baka. Sê dit weer asseblief. Baka. Dis waaroor ons vanmôre gaan gesels. Oor die vallei van Baka. Toe ek 6 jaar oud was en my pa daar in die noordweste van Namibië, daardie jare Suidwes, geboor het op die grens van Damaraland in die Kahoko-veld wes van Korrigas, het ons op 'n dag by oom Sakkie en tant Ali Pesano, ons buurmense, buurboere, gaan kuier. En oom Sakkie het 'n put gegrawe en hy het met trots sy nuwe put vir ons gewys. En boop het hy mooi uitgeplafei met sementstene. En toe is oom Sakkie en my pa veld toe om te gaan jag, en mamma en tant Ali sit en gesels en kom in die huis. En ek, 6 jaar oud, stap buitekant rond. En natuurlik stap ek toe weer na die put toe. En ek het op die rand van die put gaan staan en ek onthou nog hoe die stene onder my voete uitgeval het en afgeslinger het in die put. En ek agterna. En toe ek my kom kry, toe staan ek borsdiep in die water. Nou die put was dieper as die dak, heel wat dieper. En daar staan ek onder in die put en ek kyk op en daar bo is die blou lug. En ek skreeu en ek huil en ek roep en niemand hoor my nie. Ek was in die vallei van Baka. Ek was in die dal van doodskaduwee. Niemand hoor my nie, ek kon daar verdrink het. En toe sien ek dat die pyp wat die water uitsuig teen die kant van die put gemonteer was en ek kon die pyp met my 2 hande neem en 'n weerskante trap en uitklim boontoe. Later jare het ek Psalm 40 gelees wat sê, ek het die Here lank verwag en hy het hom na my toe neergebuig en my hulp geroep gehoor. En hy het my uit die kuil van vernietiging, uit die modderige sluik opgetrek en my voete op 'n rots gestel. Hy het my gange vasgemaak en hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot eer van ons God. Baie sal dit sien en vrees en op die Here vertrou. Onthou julle in Januarie maand
daardie verskriklike brande in Los Angeles in Kalifornië. Onthou julle hoe dat duisende maal duisende huise afgebrand het? Ek het nog nooit 'n huis deur brand verloor nie. Maar ek dink dit moet verskriklik wees as jy tuis kom en jy vind jou huis afgebrand. Al jou meubels daarmee heen, al jou klere, al jou eiendom. Ek dink dan stap jy deur die vallei van Baka, die vallei van trane. Op 23 Augustus 1989 het ek en Helen saam deur die vallei van Baka gestap. Was 'n woensdagoggend. Ons was in die badkamer besig om klaar te maak, 6:30 die oggend, toe ek die skoot oorklap. En toe ek in die ander badkamer instorm, toe lê my oudste seun van 15 jaar oud op die vloer. Toe het hy homself met my pistool geskiet. Ons het hom die volgende week begrawe. Ek onthou baie goed die volgende môre toe ons wakker word, ek en Helen, na 'n baie bedrywige dag waarin soveel mense ons kom besoek het en probeer bemoedig het. Toe ons wakker word, ons so regop sit in die bed en ons kyk vir mekaar, toe bars ons in trane uit. Want die vallei van Baka is die vallei van trane. Soos Jakob toe hy sy vinger in die deur vasgeslaan het, en die 6-jarige seentjie gehuil het, en ek in die put geval het en gehuil het, en mense voor hulle afgebrande huise staan en hulle huil. So gebeur dit in Baka. As jy 'n Bybel het en het lus om saam met my te lees, maak jy oop by Psalm 84. Psalm 84. Vir die wat nie weet nie, dis in die Ou Testament. Vir die musiekleier op die getiet. 'n Getiet was 'n oudtydse snaarinstrument. Vir die musiekleier, die voorsanger, op die getiet van die kinders van Korag, 'n psalm. Die kinders van Korag, die Koragiete, was Dawid se drumpelbewaarders by die tabernakel. Dawid het die tabernakel gebring en dit na Jerusalem verskuif. Dit was toe hy voor die ark uitgedans het, kan jy daardie geval onthou? Onthou jy die verhaal toe Dawid so gedans het? Dit was toe hy die ark Jerusalem toe gebring het. Sy seun Salomo het die tempel opgerig. Maar in Dawid se tyd was die drumpelbewaarders, the doorkeepers, sal ons in Engels sê, was dit die Koragiete, en hulle het hierdie psalm geskryf. Hoe lieflik is u woninge, o Here van die leerskare. My siel verlang, ja smag, na u voorhoewe, my hart en my vlees, jubel uit tot die lewende God. Selfs van die mossie 'n huis, en die swaalkie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik u altare, Here van die leerskare, my koning en my God. Vers 5. Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig. Welgeluksalig is die mens wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande weë is. Vers 7. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. In die Hebreëse teks, die taal waarin die Ou Testament oorspronklik geskryf is, staan daar as hulle deur Baka trek. Dis ook hoe die New King James dit vertaal, when they move through the valley of Baka. Die 2020 Afrikaanse vertaling sê,
as hulle deur die Baka Vallei trek. Die 53 Afrikaanse vertaling sê as hulle deur die droë laagte trek. Sien jy nou? Die woord Baka kan op verskillende maniere vertaal word. Dan maak hulle dit 'n fonteinland. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Het jy iets opgemerk uit vers 7 en uit vers 8? Vers 7 sê, as hulle deur die droë laagte trek, merk jy op dat hulle op reis is. Ek vra, merk jy op dat hierdie mense op pad is? Hulle trek, waarna toe trek hulle dan? Hulle trek en dan gaan hulle deur die droë laagte, maar hulle is eintlik op pad na Sion. Vers 8 sê, hulle gaan van krag tot krag, elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Sion is die Ou Testamentiese naam vir Jerusalem. Wanneer die Nuwe Testament die naam Sion gebruik, dan verwys dit nie na die aardse Jerusalem nie, maar na die hemelse Jerusalem, die stad van God. So byvoorbeeld in Hebreërs 12 vers 22, julle het gekom by die berg, julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en by 10.000 engele, by die feestelike vergadering en die gemeente van eersgeborenes wat in die hemele opgeskrywe is, en by God die regter van almal, en by die geeste van die volmaakte regverdiges, en by Jesus die middelaar van die Nuwe Testament, en by die bloed van die besprenkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Dis plekke, lokaliteite in die hemel, waarvan Hebreërs 12 praat. En die eerste een is die berg Sion. Julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem, en by 10.000 engele. Maar wanneer die kinders van Korag Psalm 84 skryf, dan trek die lesers, die Israeliete, trek dan vanaf hulle bestemming, hulle woning, trek hulle op pad na Sion, na Jerusalem, om by die tabernakel te gaan aanbid. Dis die reis wat hulle onderneem. En terwyl hulle op pad is vanaf hulle bestemming, na Jerusalem, na Sion, moet hulle deur die vallei van Baka. En ons is op pad na die hemelse Jerusalem. Ons is op pad na die berg Sion en die stad van die lewende God. Kan iemand dalk sê amen? Ja. Het julle geweet dat Wolmaranstad nie julle eindbestemming is nie? Het julle geweet dat julle nie vir tyd en ewigheid in Wolmaranstad gaan woon nie? Het julle geweet dat julle op reis is? Hier van Wolmaranstad na die berg Sion en die stad van die lewende God. En op julle pad moet julle deur die vallei van Baka gaan. Waar het ons nou gekom by vers 8, nee? Hulle gaan van krag tot krag, elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here God van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o God van Jakob. O God ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde. Vers 11, want 'n dag in u voorhowe, hier praat die kinders van Korag, die deurwagters, want 'n dag in u voorhowe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van goddeloosheid.
Here God ons skuld. Nee, hoe sê hy? Want die Here God is 'n son. Is dit wat hy sê in vers 12? Want die Here God is 'n son en skuld. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op U vertrou. Dis net 13 versies. Dis baie, baie mooi. Nou, ons gaan bietjie uit hierdie psalm gesels. En ons gaan praat oor, eerstens, kom ons sê, grondliggende kenmerke van Baka. Tweedens gaan ons praat oor gereedmaking vir Baka. Derdens oor gebede vanuit Baka. Vierdens oor 'n geloofsbelydenis in Baka. En ten slotte gevolge van Baka. Kom ons begin met grondliggende kenmerke van Baka. Dit kry ons in vers 7. Kyk, in vers 7 staan: as hulle deur die droë laagte trek. Die feit dat die Afrikaanse 53 vertaling sê droë laagte en die nuwe 2020 vertaling Baka Vallei en die New King James The Valley of Baka toon vir ons dat Baka op verskillende maniere, die Hebreëse woordjie Baka kan op verskillende maniere vertaal word. En dit is die eerste eienskap, grondliggende kenmerk van Baka, dat sy betekenis onseker is. Ons weet nie eintlik wat beteken Baka nie. Jy kan maar, as jy 'n student is, Hebreëse woordeboek gaan raadpleeg, die verskillende variasies is iets soos 'n plek van ontbering of vallei van ontbering. Sommige Engelse vertalings noem dit the Valley of Tears. Dis 'n vallei van beproewing. Dis 'n plek van ontbering, 'n plek van trane. Dis 'n plek waar krisisse oor jou breek. Dit is die vallei van Baka. Die betekenis is onseker. Tweedens, die ligging is onbekend. Jy kan nou maar 'n kaart van Israel vat, moderne Israel of oud Israel, en gaan soek vir die vallei van Baka, jy sal dit nie vind nie. Niemand weet waar die vallei van Baka is nie, want inderwaarheid bestaan hierdie vallei bloot simbolies. Dis nie 'n plek nie, dis 'n ervaring. En omdat die ligging van Baka onbekend is, betrap 'n mens jou dat jy skielik in Baka is sonder dat jy geweet het dit gaan gebeur. Jakob het mos nie geweet hy gaan sy vinger in die deur vasslaan nie. Die een oomblik stap hy nog en rit sy daar rond, die volgende oomblik is hy in die vallei van trane. Die ligging is onbekend. Hy kom sonder dat jy geleentheid het om daarvoor voor te berei. Die krisis breek oor jou hoof sonder dat jy weet dit gaan gebeur. Want die ligging van Baka, dit is wat kommentare sê. Die ligging van Baka is onbekend. Die betekenis van Baka is onseker. En derdens, almal gaan deur Baka. Dit sien jy in vers 5 en 6. Kyk in jou Bybel as jy dit daar oop het. Vers 5 sê, welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Nou staan ek hier voor en ek kyk nou na mense wat woon in God se huis. Is dit nie wat julle vanoggend doen nie? Is dit nie wat julle vanoggend doen nie? Woon julle nie vanmôre hier in die huis van die Here nie? Welgeluksalig, kom ons sê geseënd, want dis wat die woord beteken, blessed
Die Hebreëse asheree beteken uitermate geseënd, soos Psalm 1 sê, welgeluksalig. Selfde woord. Is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig. Welgeluksalig vers 6 is die mens wie se sterkte in u is en wie se hart die gebaande weë is. Vers 7, as hulle deur die droë laagte trek. Wie trek deur die droë laagte? Die mense wat woon in God se huis. Het jy al gehoor dat iemand sê, maar hoe is dit dat slegte dinge met goeie mense gebeur? Het jy al so iets gehoor? Nou as iemand weer dit weer vir jou vra, dan verwys jy hulle na Psalm 84. Dan sê jy gaan lees van die vallei van Baka. Want die vallei van Baka wag vir almal wat van Wolmaranstad is op pad na die nuwe Jerusalem. Dis nie 'n keuse of jy deur die vallei van Baka wil gaan nie. Dis 'n feit. Daar is geen mens, geen gelowige wat vrygespreek is van ontberinge nie. Daar is geen gelowige wat vrygestel is van krisisse nie. Daar's nie een van ons wat 'n vrybrief het teen trane nie. Ons moet almal deur die vallei van Baka. Volg jy dit, broer en suster? Sommige mense gaan deur die vallei en ander mense struikel en val. En hulle verbleekte beendere lê in die droë laagte. Dit is die kenmerke van Baka. 'n Onsekere betekenis, 'n onbekende ligging, maar almal moet daardeur. Ek was ook deur Baka. Ek en Helen was in 1989 saam deur Baka. Toe my oudste seun gesterf het, die appel van my oog, en ek hom moes begrawe. En daar sit Daan Lottering, hy dra kennis daarvan. Hy was ook daarby. Ek was meer as een keer deur Baka. In 1968, toe ek my laat doop het, as 'n jong teologiese student in die hervormde kerk by Pretoria Universiteit, my tweede jaar, en ek onder sensuur geplaas was deur die kerk, het ek my kerk verloor. Ek sê ek het my kerk verloor. Ek het my ouers verloor. Ek het my toekoms verloor. Ek het my familie verloor. Ek het in feite alles verloor, behalwe God. In 2005 was ek ook deur 'n Baka, waar ek soortgelyke ervarings gehad het. Intussen was ek deur klein Bakatjies. Daar is klein valletjies ook waar deur 'n mens moet gaan, is dit nie waar nie, broer en suster? Ek sê daar's klein probleempies en klein krisisse wat ook jou pad langs kom. Daarom is dit so dat sommige van julle wat hier sit, onlangs deur Baka gekom het, en ander van julle wat hier sit, is op die oomblik aan Baka. En ander van julle wat hier sit, gaan nog in die toekoms deur Baka. Want op pad van Wolmaranstad na die nuwe Jerusalem, moet hulle wat in die huis van die Here woon, deur Baka. Kom ons gaan na die tweede gedagte toe, gereedmaking vir Baka. Kan 'n mens vir daai verskriklike plek voorberei? Weet julle dat hierdie Psalm
3 keer die woord welgeluksalig gebruik. In vers 5, vers 6 en vers 13. Welgeluksalig. En laat ek sommer nou die kat uit die sak laat. Hulle wat welgeluksalig is, stap in Baka in en kom as oorwinnaars ander kant uit. Nie almal val in Baka nie. Kan julle dan nie sien dat ek nog steeds op my voete is nie? Ek sê ek is nog steeds op my voete. En ek het deur daardie vallei gestap. Meer as 1 keer. Vers 5. Welgeluksalig is hulle wat woon in die huis. Hulle prys u gedurig. Nie net mense wat kerk toe kom nie, maar mense wat die krag van lofprysing ontdek het. Dawid sê in Psalm 141 vers 2, hoor mooi, laat my gebed soos reukwerk voor u aangesig staan, die opheffing van my hande soos die aandoffer. Hy vergelyk handopheffing, vorm van gebed, vergelyk hy met die aandoffer. Daar was 'n môreoffer en 'n aandoffer. As jy in Eksodus 29 lees, vanaf vers 38, vind u dat God Moses opdrag gegee het om vroeg in die môre 'n jaar oud lammertjie te berei met olie, wyn en drank, ja. Olie, wyn en wat is daar nog? En dan moet die lammertjie gebraai word op die altaar. En dan vroeg in die môre en in die aand styg die rookie van die vuuroffer, op in die hemel tot in die neus van God. En daarom is dit 'n reukoffer, sê die skrif in Eksodus 29. En wie ruik dan die offer? God ruik die offer. God kan 'n offer ruik. En Dawid vergelyk handopheffing met die aandoffer. Wanneer ek dus my hand ophef en God begin prys, dan soos ek my hand opsteek om die Here te verheerlik, so styg die offerrookie van die altaar af op. Daar gaan die rookie op tot binne in die neus van God. En as ek my hand ophef, dan gaan my gebed op en dan ruik God my gebed in die hemel. God kan gebede ruik. Ons kan gebede sien. Ek kan sien as iemand 'n hand opsteek. Ek kan sien die persoon is besig om God te prys. Ek het die sintuig van gehoor. Ek kan hoor wanneer iemand God prys. Ek kan die klanke van sy gebed hoor. God sien nie net jou gebed nie. Hy hoor nie net jou gebed nie. God ruik jou gebed. En dis 'n lieflike geur in die neus van die Here. Dus wanneer ons die Here prys, welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig. Wanneer jy weer jou hande ophef om die Here te prys, wanneer die musiek gelei word, dink daaraan dat Dawid dit vergelyk met die offerrook wat opstyg in die teenwoordigheid van die Here. Is dit nie mooi nie? Dan is daar nog 'n ander plek waar hande opgehef was. En dit is in Eksodus 17, waar die Israeliete teen die Amalekiete geveg het en Dawid vir Moses vir Josua gesê het, kies vir jou soldaat uit te gaan veg teen Amalek. Ek en Hur en Aaron sal op die heuwel klim, ek met die staf van God in my hand, en ek sal my hand ophef na die hemel. En solank as wat sy hand opgehef het na die hemel, het Israel gewen. En wanneer sy arm moeg geword het en hy sy arm laat sak, dan het Amalek gewen, totdat Hur en Aaron
sy arms aan weerskante ondersteun het en 'n klip onder hom gesit het en hy gaan sit het en hulle sy arm bestendig gehou het tot die aand toe en so het Israel 'n klinkende oorwinning oor Amalek behaal. En dan sê die skrif, God sê vir Moses, skryf wat hier gebeur het in 'n boek. Gaan kyk in Eksodus 17. God sê, skryf die ding wat hier gebeur het op en prent dit vir Josua in. En toe gaan Moses en hy bou 'n altaar. En hy noem die altaar Yahweh Nissi of Jehovah Nissi. Die Here is my banier. The Lord is our banner. Dis die vlag waaronder die vegtende Israeliete gewerk het, gewandel het. Die Here is my banier. En dan staan daar in die laaste versie, en Moses het gesê, die hand, kyk toe hy sy hand ophef, die hand op die troon van die Here. Dus, wanneer jy jou hand ophef, raak jy in die gees aan die troon van God. En wanneer jy aan die troon van God raak, dan vloei daar krag van God uit die hemel deur jou wese en jy behaal die oorwinning. Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig. Wys my 'n man en 'n vrou wat God prys. En ek wys jou iemand wat Baka oorwin. Wys my 'n man en vrou wat gedurig vertoef in die huis van die Here. En ek wys jou 'n oorwinnaar oor Baka. Julle wat hier sit, is geseëndes van God. Maar daar's 'n tweede welgeluksalig, dis vers 6. Welgeluksalig is die mens wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande weë is. Is dit nie 'n pragtige uitspraak nie? 'n Gebaande weg is 'n groot pad. Daar's mense wat groot paaie in hulle hart het. Dis 'n pad wat baie geloop word. Dit is die pad van die woord. Waarmee sal die jongeling sy weg suiwer hou? Psalm 119 vers 9. Deur dit te hou na u woord. Ek soek u met my hele hart, laat my nie afdwaal van die gebooie nie. Ek het u woord in my hart geberre, dat ek teen u nie sal sondig nie. Is 'n gebaande weg, is die pad van die woord. My skoonpa, Helen se pappie, het 'n segging gehad. Hy het gesê, wandel in die lig, dan gebeur die dinge van die lig met jou. Wandel in die duisternis, dan gebeur die dinge van die duisternis met jou. As ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Ek het God se woord in my hart geberre, sodat ek teen hom nie sal sondig nie. Maar daar's 'n klomp neeweffekte. Die woord in jou gee vir jou geloof. Die woord in jou gee vir jou oorwinning. Die woord in jou bind jou aan God. Die woord in jou maak van jou 'n oorwinnaar. Dis wat dit is. Kyk, ek is deur Baka. En kollega, hier staan ek op my voete. Waar kan ek nou heen gaan? Daar's nog een welgeluksalig. Dis vers 13 wat sê, welgeluksalig is die mens, Here van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op u vertrou. Hebreërs 11:1, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Vers 6, en sonder geloof
is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Ek glo dit. Ek glo God bestaan. Ek glo my Vader leef. Ek glo hy is. En ek glo hy's 'n beloner van die wat hom soek. Nou goed, kom ons gaan na die derde. Daar's net 5. Ons is nou by nommer 3. En dit is gebede. Wanneer 'n mens in Baka beland, bid jy. Die gebede is in vers 9 en 10. Kyk gou daar in die Psalm. Kyk gou vers 9. Here God van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o God van Jakob. O God ons skuld. Kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde. Wat bid die persoon wat in Baka is? Hoe bid hy? Wat sê vers 9? Here God van die leerskare, hoor my gebed. Luister, wanneer 'n mens in Baka is, het jy nie 'n plek, het jy nie 'n geleentheid, het jy nie 'n gevoel, kom ek sê dit in Engels, vir fancy gebedjies nie. Soms bid mense baie mooi. Dis ook goed, veral as hulle in die kerk voor ander mense bid. Jy het dit al agtergekom. Jong, dan kan mense daarin baie mooi bid en dis ook goed. Dis ook reg, maar wanneer jy pyn het, ek sê wanneer jy pyn het, en jy nie weet wat om te bid nie, soos Romeine 8:26 sê, net so kom ook die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in, met onuitspreeklike sigtinge. As jy so seer het, vra my, dat jy nie kan bid nie, dan kreun jy en dan steun die Heilige Gees jou steune uit in die hart van God. En al wat jy in Baka kan bid is, hoor! Sommige van die wat hier sit was al op daardie plek. Al wat jy gebid het was, luister! Vers 10, o God ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van die gesalfde. Al wat jy daar geroep het was, kyk, kyk, aanskou. 1 Petrus 3:12 sê, die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore tot hulle gebed. Baka is nie die plek vir tierlantynkies nie. Baka is die vallei van trane. Kom ons gaan na die 4de aspek toe. Net 2, dan gaan ons nou lekker huis toe. 4. Dit is die geloofsbelydenis in Baka. En dis wat ek in vers 12 raak gelees het. Kyk na vers 12. Julle weet wat is 'n geloofsbelydenis, nê? In die Afrikaanse Susterskerk het hulle altyd die apostolikum opgesê. Die 12 artikels van ons algemene godsdienstige belydenis, wat uit die 3de eeu kom. Ek glo, se konfessie. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is en neergedaal het na die doderyk, wat op die 3de dag opgestaan het, uit die dode opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Ek glo aan die vergewing van sondes. Ek glo aan die wederopstanding van die vlees. Ek glo aan 'n ewige lewe. Dis die apostoliese geloofsbelydenis.
Maar in vers 12 is daar ook 'n geloofsbelijdenis. Hy sê, want die Here God is 'n son en skild. Ek glo God is 'n son. Ek glo God is 'n skild. Kyk verder. Hy sal genade en eer gee. Ek glo God gee genade. Ek glo God gee eer. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Ek glo God is 'n voorsiener. Ek is al amper 2 maande van die huis af weg. Ek het al amper vergeet hoe lyk Helen. Nou, sy het al 'n maand, amper 2 maande ouer geword van dat ek haar laas gesien het. Maar ek het gistermiddag gesels. En sy en Coco verlang na my. Dis die worshond. Coco is die worshond. Hy hou haar geselskap as ek nie daar is nie. En ek het van Hermanus af Prieska toe gery. En daar by die Prieska Christen Netwerk begin preek, 26 Januarie. 26 Januarie was ek al reeds weg van die huis af. Kry julle nie vir my jammer nie? Hoe lyk dit my hier so onsimpatieke uitdrukking op hierdie gemeente se gesigte as hulle na 'n ou man kyk wat so lank van die huis af wegry om God se werk te doen? Of is julle bly saam met my? Is julle bly saam met my dat ek gesond is en dat ek hierdie werk kan doen? Ek is nou in my 78ste jaar, ja, as julle dan wil weet, en ek wikkel hoor. Ek is ryfiks en ek is preekfiks. Waar was ek nou? By Bertie van Heerden in Prieska. Bertie sê, Lemmer, waar gaan jy nou heen? Ek sê, ek ry nou Appington toe. Dan gaan ek in Appington preek, die week na die 26ste. En dan gaan ek Douglas toe, dan gaan ek daar preek, by die Douglas Christen Netwerk van Wim van Bergen. En dan ry ek Pretoria Noord toe, dan gaan ek daar preek. En dan ry ek Witrifuur toe, dan gaan ek daar preek, by die Volle Evangelie Kerk. En dan ry ek Leidenburg toe, dan gaan ek daar by die AGS preek. En dan ry ek Barberton toe, dan gaan ek daar preek. En dan ry ek Kreeusdorp toe. Van daar af gaan ek in Carletonville preek. En dan ry ek daar vanaf Pretoria Noord toe. Eers Pretoria Gesina toe, dan gaan ek daar preek. En dan Pretoria Noord toe, en dan gaan ek daar preek. En dan ry ek Leeudoringstad toe, waar ek by vriende van my tuis gaan. En dan gaan ek in Wollies preek. En so waar hier staan ek in Wollies. Is julle nie bly nie? Nou gee vir die Here 'n lekker hande klap asseblief. Prys sy naam. En van Wolmaranstad af ry ek later hierdie week Bloemfontein toe, en dan gaan ek daar preek, en dan gaan ek huis toe. Hy is die lewe lied. Ek sê is die lewe lied. Ja, want hy het my voet op 'n rots gestel, hy het my gange vasgemaak, en hy het 'n nuwe lied. Kyk in Psalm 40, hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot eer van ons God. Kan julle nie sien hoe goed gaan dit met my nie? Nou waar is ons nou? Nou is ons by ons is nog by die geloofsbelijdenis. Toe sê Bertie van Heerden, dis wat hy vra. Waar kry jy die energie? Kyk hoe oud is jy? Ek sê ek kry die energie van die son af. Is dit nie waar alle energie vandaan kom in elk geval nie? Is dit nie die son wat lig gee nie? Sê my, antwoord my. Ja, is dit nie die son wat energie gee nie? Ja, is dit nie die son wat krag gee nie? Ja, ek praat van ons gewone son. Maar nou sê vers 12, God is 'n son. En in hierdie sin kry ek dus my lig, die lig vir my pad. Hy's 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Ek kry my lig by God. Ek kry my energie by God. En ek kry my krag by God. En so jy ook. En dan is die Here nog geskild. Kyk dan in vers 12, ek glo God
is 'n skuld. Daar's 'n verskil tussen die skuld van die geloof van Efesiërs 6 vers 16 wat sê behalwe dit alles neem die skuld van die geloof op waarmee julle al die vuurige pyle van die bose sal kan uitblus. Daardie skuld kom uit die wapenkamer van God en ek moet hom opneem. Maar as God my skuld is, neem ek niks op nie, dan beskerm hy my. Prys die naam van die Here. Man, ek voel so opgewonde om dit te dink, God is my skuld. En dan verder, die Here sal genade en eer gee. Hy sal genade en eer gee, ja. Johannes 1 vers 17 sê, die wet is deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Ek is nie 'n volgeling van Moses nie. Ek hou nie die Sabbat nie. Ek bedoel die Ou Testamentiese Sabbat. Nee. Ek leef van die Sabbat van Jesus Christus. Dis die volkome rusdag van die wedergeboorte waarin ek elke dag van my lewe verkeer. Ek het in die rus ingegaan. Ek sê ek het in die rus ingegaan. Ek is nie 'n volgeling van Moses nie. Ek lees Moses. Ek lees die Ou Testament. Ek is lief vir die Ou Testament. Maar ek is 'n volgeling van Jesus Christus. Jesus is my verlosser. Hoor wat ek vanmôre vir u sê, net een kan jou volkome red. Die wet trouens kan geen mens red nie. Want deur die wet is die kennis van sonde. En dan sê hy ook, hy sal genade en eer gee, eer. En dan moet ek aan Lourens dink. Hy kom hier uit Montetjie. Hy was pastoor by die AGS op Montetjie vir 8 jaar. Toe roep die Here hom Nederland toe en hy's met 'n Hollandse meisie getroud. My skoondogter het ons daar ontmoet in 2004 toe ek vir die eerste keer in Nederland gaan preek het by haar pa, 'n pastoor in Horen, noordoos van Amsterdam. Toe sien ons hierdie jong dogter van 19 daar sit en Helen sê toe in haar hart, vir jou wil ek aan Lourens voorstel, en 3 jaar later was hulle getroud. En toe roep die Here hom Holland toe en toe sy eers Friesland toe in die noorde, waar hy in die stadjie Sneek vir 5,5 jaar vir God gewerk het en goeie werk gedoen het. En toe op 'n bonatuurlike wyse het God vir hom guns gegee by die stigting Opwekking, the Foundation Opwekking. En het hy nou hulle direkteur geword in September. En verlede jaar by die konferensie, jy kan gaan kyk op YouTube, die van julle wat YouTube het, doen jouself 'n guns en gaan kyk Opwekking 2024. Opwekking 2024, verlede jaar se datum. Dan kyk jy na die konferensie wat hulle hou elke jaar. En verlede jaar was daar van Vrydag tot Maandag, daardie 3 dae, 63,000 mense wat die konferensie bygewoon het. Dis die grootste konferensie in Europa. En daarvan is my seun nou die hoof. Ek sal hom genade en eer gee. Het julle geweet dat die Vader ook daarvan hou om sy kinders te eer? Ouers hou daarvan om hulle kinders te eer. As 'n kind presteer, dan eer jy tog jou kind. Is dit nie waar nie? Jy sê vir hom, as jy dit reg kry, as jy die eerste span haal, Frans, as jy die eerste rugby span haal, dan koop papa vir jou 'n nuwe perd. So eer die ouers die kinders vir prestasies. Psalm 91 vers 15 sê, hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. In my lewe het ek baie, ek sê dit met dankbaarheid, baie eer van God ontvang. Selfs mense het my soms geëer.
Nie almal nie. Ek was ook in Baka. Goed, ek gaan na die slot toe. Die laaste deel van vers 12 sê, hy sal die goeie nie onthou aan die wat. God is 'n voorsiener. God is 'n voorsiener. Die Here sal jou help. En dan sluit ek af met die 5de interessante punt, en dit is gevolge van Baka. Kyk in vers 7 en vers 8. Vers 7 sê, as hulle deur die droë laagte trek, wat staan dan daar? Maak hulle dit 'n, help my, 'n fonteinland. Dis 'n droë plek. Daar's nie water nie. Maar as hulle wat in God se huis woon, hulle wat God prys, hulle wat die gebaande weë in hulle harte het, hulle wat op God vertrou, as hulle deur Baka trek, dan breek die waterfonteine agter hulle uit. En die ander mense wat hulle volg, drink van die vars water, van die fonteine wat jy agter jou laat uitbreek het, omdat jy as 'n oorwinnaar deur Baka gestap het. Baka het 'n produksie. Daar is produkte. Hierdie boek is onder meer 'n produk van Baka. Want ek skryf ook hierin van dinge wat ek verwag, omdat ek op pad is na Sion toe, deur Baka. Sien jy dit nou? Daarom kan ek dit 'n produk van Baka noem. Ja, kyk, Pieter en Sandy het 'n baba verwag. En toe sê ek vir Pieter, Pieter, as die baba gebore is, moet jy my laat weet, ek wil haar gaan sien in die hospitaal. Ja, pastoor. Toe word die baba gebore. Na 2 of 3 dae gaan sien ek vir Sandy in die kraaminrigting. Hallo Sandy, hallo pastoor. Hoe gaan dit, Sandy? Redelik, pastoor. Ek sê dit was 'n moeilike bevalling. Ja, pastoor, baie moeilik. Ek sê Sandy, pastoor, verstaan dit. Ek weet. Maar ek lieg mos. Ek was nooit deur daardie Baka nie. Ek sê ek het nog nooit 'n babietjie gehad nie. Julle moet my glo as ek dit vir julle sê. Helen het 'n babietjie gehad. Sy moes vir die vrou gaan bemoedig. Nie ek nie. En toe waag ek dit om te sê, Sandy, pastoor, verstaan dit. Dat 'n pastoor so blaatant kan lieg. Is vir my verbasend. Vind julle dit nie ook snaaks nie? Man, as jy nie 'n sekere ondervinding gehad het nie, as jy nie 'n sekere pyn ervaar het nie, kan jy mense nie help wat deur daardie hel gaan nie. En daarom is dit goed dat daar ouer pastore moet wees, en ek sien jy word ook vinnig ouer, wat my baie bly maak. Dit maak my baie bly, want hoe vinniger jy ouer word, hoe meer ondervindinge het jy, en hoe meer kan jy saamvoel met mense wat pyn en hartseer en ellende het. Armand, waar is jy? Die jong pastoor is 'n probleem. Hulle het nog nie eksistensiële kennis nie. Vir die van die wat die woord ken. Dit beteken jy het nog nie aan jou vel gevoel hoe die pyn is wat ouer mense ervaar nie. Maar ek hoop jy gaan ook sommer gou deur 'n Baka dat dit met jou goed kan gaan en dat daar produkte. Baka het 'n produksie. Want as jy deur daardie vallei van trane gegaan het, kan jy ander mense help, dan breek die fonteine agter jou uit. En wat sê vers 8? Kom staan hier by my kollega. Wat sê vers 8? Vers 8 sê, ja, vers 7 sê nog, ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Watter reën, die laat reën of die vroeë reën? Ek kan julle nie hoor nie. Vroeë reën. Wie gee die reën? God gee die reën.
Lees Handelinge 14 vers 17 waar Paulus sê, God het homself nie onbetuig gelaat nie, deur goed te doen vir ons reën en vrugbare tye van die hemel te gee en ons harte met voedsel en vrolikheid te vervul. Die reën kom van God af. En wanneer jy deur Baka gaan en jy's wel geluksalig, as jy in die vallei instap en die waterfonteine hier agter jou uitbreek, dan sak die vroeë reën van God oor jou hoof uit. Jy's nie alleen in die dal van doodskadewee nie. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskadewee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. God is in Baka. En jy is so oorwinnaar. Vers 8 sê, hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Jy gaan dit maak. Baie dankie dat jy ingeskakel het op ons regstreekse uitsending. Indien jy enige vrae of gebedsversoeke het, is jy welkom om die volgende nommers op hierdie skerm te kontak. Ons wil jou graag bedien in hierdie tyd na die beste van ons vermoë. Jy is ook welkom om te saai in hierdie bediening op die volgende maniere, deur middel van SnapScan of EFT. Ons waardeer elke bydrae en spreek die Here se rykste seën uit oor jou en jou gesin.